Goeiemôre, vandag is die 1 Maart in die jaar 2023. My voorreg om met jou te gesels. Ek hoop jy's warm en ek hoop jy het klere en ek hoop jy het 'n dak oor jou kop en die ergste reën is verby en ek hoop jy's geseënd waar jy is. Wel, die feit dat ek en jy leef beteken God is nog nie klaar met ons nie. Ek en jy het nog 'n werk om te doen en ons beste lê nog voor. Nou ja, ek het vir jou woord vandag. Gister het ek so 'n bietjie gepraat oor ons kinders en ek sal maar altyd oor ons kinders praat want hulle is eintlik mos maar die DNA van ons. En daarom is dit belangrik dat ons vir hulle 'n wonderlike nalatenskap los. Is dit nie so nie? Ek het al baie gesit en luister. Kinders soek nie baie geld en baie rykdom nie. Hulle soek jou liefde, onvoorwaardelike ondersteuning en jy moet net elke dag vir hulle sê, ek back jou, ek staan agter jou, ek glo in jou. Ek sal altyd daar vir jou wees. Dis al wat 'n kind soek. Hy wil daar buite, wil hy gaan explore, hy wil die wêreld gaan soek. Maar al wat hy wil weet is, sy huis is vir hom 'n kosbare veilige plek en jy moet dit vir hom 'n veilige plek maak. Nou ja, ek wil vandag vir jou ietsie lees wat ek vanoggend gekry het. So vinnig so toe ek 'n bietjie deur Facebook hardloop toe kry ek hierdie mooi gedeeltetjie. Ek wil dit vir jou lees uit Josua 24 uit 25. Nee, ek jok, uit 15. Josua 24 vers 15. Ek kan nie mooi lees nie. My oë is ook nie heeltemal so skerp soos wat hulle was nie. Hoor 'n bietjie wat sê. Josua sê: "Maar as dit dan verkeerd is in julle oë om die Here te dien, as dit nou verkeerd is vir julle oë, die ouens daar buite, as dit vir julle verkeerd is, maak nie saak wat julle doen nie, dan sê hy, maar ek gaan 'n besluit neem. Kies julle dan vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daar oor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amoriete, wie se land julle woon." En dan sê hy, maar ek, hy maak hierso 'n bekentenis om te sê, ek gee nie wat julle sê nie, ek gee nie wat julle voel nie, ek gee nie wat my kinders dink nie, dis baie belangrik. Ek gee nie om wat my kinders dink nie. Ek doen die regte ding. Wat is die regte ding? Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. OK, kom ons stop gou daar. Ek praat so baie oor my ouers. Ja, ek is baie trots op hulle gewees. En vandag besef ek al hoe meer, omdat ek nou so oud soos hulle was, toe hulle bietjie ouer was, sit ek baie keer en dink. Ek onthou as 'n jong seun. As 'n jong seun het ons baie, ons was 5 seuns. Jy kan jouself indink, 5 seuns, almal sportief, almal lief vir rugby. Dan het my oudste broer daar vinnige wedstryd gereël, die Springbokke speel teen die Franse. Ons was altyd die Springbokke. Dan al die bure se seentjies het daar in die omgewing. Ek moes hulle gaan haal uit en oppik het en dan speel ons stads rugby daar op ons ou grasperkie daar in Ermelo. En dan speel ons en almal speel en dis groot toetswedstryd en dit man dis bloed en sweet en dis wat ook al en jy moet net weet jy moet nou rugby speel. En dan op die stadion dan kom daar iemand op die toneel, en dan sit my pa, en dan kom spoil hy al ons van, ons het so gedink, dan kom sê, kom kerels, ons gaan nou 'n bietjie woord vat, ja, en dan sit ons spesies daar, liewe vader, wat gaan hierdie bure se kinders van ons dink, as ons nou, hier nou, in al hierdie omstandighede wat ons nou is, in hierdie toetswedstryd wil, hierdie ou oomie nou kerk hou, en dan gaan sit ons, op die boutie, op ons boude op die mat, en dan het my sissie gekom, en dan speel sy klavier, en dan sing ons 'n liedjie, en dan sweet ons, en dan sit ons spesies so vir mekaar en kyk, en dan skud ons net ons kop, en sê, hierdie oom, hy het dit verloor, ek weet nie wat wil hy doen nie, ons kinders, ons het ons geskaam vir hom, want hy was onverskrokke, hy het nie toegegee nie, en dan doen ons huisgodsdienst, ja, dan was het so 6 hierdie aand, en dan sit hierdie ander seuns met sulke groot oë, en dan kyk hulle, na hierdie oomie, wat hierdie passie van Jesus vir hulle vertel, ek sal nooit vergeet nie, al was het vir ons een verleentheid, vir my pa was het een geleentheid, en ek onthou baie goed op my pa se begrafnis, het een van die ouens na my toe gekom en gesê, Dawie, ek wil vandag vir jou sê, dis die enigste oom wat ons ooit van Jesus Christus vertel het, my lewe het verander, ek sal hy oom nooit vergeet nie, wat, ek het al gedink, hy was 'n spoilsport, hy het ons hele van bederf, nee, hy het my van Jesus vertel, wow, dit gryp my hart om te dink, dat iemand, het iets reg gedoen, want hy het hierdie skrif altyd gelees, maar ek in my huis, ons sal die Here doen. Op daai stadium was ons ver van die Here af, ons laaties het maar net daar gesit en geluister en die woord gehoor, en ons was nie bekeerd of wat ook al nie, ons het net daar gesit, maar die woord van die Here was daar, die woord van die Here is oor ons gespreek, die seëning van die Here is oor ons gespreek, die liefde van die Here is oor ons gespreek, die gebede was, moenie bekommerd wees oor jou kind nie, op hierdie stadium ken jou kind dalk nie die Here nie, maar weet jy wat, bid vir jou kind, bid vir jou kind, die Here sal daai gebede verhoor, hy sal ter wille van jou opregtheid van jou gebede, sal hy jou gebede verhoor, nou ja,
ek het niks meer om te sê nie. Al wat ek net vandag sê, hier staan die woord, Joshua sê, geen nie om wat julle doen nie, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Dis al wat jy saamvat hemel toe, het jy dit geweet? Dis al wat jy saamvat hemel toe. Dis jou vrou en jou kinders, en al die mense wat jy daar buiten, na die Here toe gelei het, dis al wat jy hemel toe vat. Al die ander goed bly net op die aarde. Dis my boodskap, ek wil jou seën vandag, ek wil vir jou sê, jou beste lê voor, en ek wil vir jou bid. Here, ek bid vandag vir iemand, dankie vir die mooie woord, dankie Here vir ouers wat onverskrokke die woord vir hulle kinders in liefde gee. Dankie Here, dat ons moet elke dag so leef, dat hulle die woord in ons harte sien. Dankie Here, dat ons, Here, al word ons aangeval, al word ons getreiter, al word ons geteister, al word ons Here links en regs, soos 'n wasmasjien baie keer gegooi. Ons sal skoon aan die ander kant uitkom, Here, want U is saam met ons in hierdie wasmasjien. Dankie daarvoor, ek loof en ek prys U naam. Amen. Ja, dis 5 minute, amper 6 minute verby, en ek moet nog vir jou sê, ek profeteer oor jou, jou beste gaan nog kom, en ek sê vir jou dat Jesus jou baie lief het, dit sal nooit verander nie. Onthou dit, mag jy 'n wonderlike, geseënde woensdag hê. En môre, as dit die wil van die Here is, gaan ek die boodskap hier van Hoopstad in die Vrystaat vir jou bring, en die dag daarna van Bloemfontein. Ek kan nie wag daarvoor nie. Tot ziens, tot die volgende geleentheid.